Die mannetjie. D akkoord G A A 7. Daar onder in die vlei stap 'n mannetjie. Hy is so klein en so skraal. Hy swaai 'n ou klein koffiekannetjie en stap na sy werk vir die 100ste maal langs die bome en blink waters tevore. Sing hy so ver as hy gaan, want gister is 'n baba gebore en hy is die vader daarvan. Sy naam is Bart Kasper de Kompaan. Hy dink aan 'n naam vir sy seun. Freek Jasper of Sarel sal dalk gaan, maar Hendrik Antonie staan hom beter aan. Ongelukkig verwag sy ou vader dat die kind na sy oupa moet heet. Jan Donderdag van Gorrelberg van Staden en daarby Kasparis Bartkeet.